eredienst met die thema, gee aandag aan die kind wat kom. Gee aandag aan die kind wat kom. Dit is ons voorlaatste thema van die G-reeks wat ons hierdie jaar hanteer het. En volgende zondag gaan Annika vir ons al die preke van die jaar gauw saamvat in daar die laatste preek. Vanoggend in ons midden wil ek vir Estel sê baie sterkte en vir julle as familie. Estel is onlangs met kanker gediagnoseer en ons dink ook aan julle as familie op hierdie manier. Wees verseker van ons gebede. Ek kan maar net getuig van hoeveel gemeente omgee. Ek het die laatste week of twee het ek met nierstene geworstel en een paar complicaties. En ek wil sommer net vanoggend sê, eerstens, ek is baie dankbaar om hier te wees. En die tweede plek, dankie vir allemaal van julle se gebede en julle ondersteuning. Groot waardering daarvoor. Aan die vrouwen in ons midden, wat babas kry, wil ek sê baie, baie dankie vir dit wat julle doen. Ek het aan julle gedink. Kom ons sing een toetredelied vir oggend, o kom, Immanuel. So dis adventstyd en vir die kinders, advent beteken die koms van Christus. Beteken die afwachting wat ons het. Ja, natuurlijk het Jesus reeds gekom, maar Jesus kom ook weer. En in die advent denk ons op twee maniere aan die koms van Jesus. Ons denk aan hoe dit zou wees as Jesus nie gekom het nie. En ons denk ons self eindelijk in die omstandighede in van die eerste mense wat in die afwachting kon leef. Simeon, waarvan ons net nog gaan lees, wat hy was een vroom mens gewees wat in afwachting geleef het dat hy die verlosser sal sien. En ons leef in diezelfde afwachting om opnieuw weer die verlosser te sien. En die tweede betekenis van advent is, ons sien ook uit dat die verlosser weer kom om alles heel en niet te maak. Kom ons sing dan nou in die adventstijd, die eerste zondag van advent, sing ons o kom, Immanuel. Ons sing dit terwijl ons blij sit en direct daarna staan ons op vir die seëngroet van die Here. Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy een welbehaag het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen.
Voordat ons nou bid, wil ek aan elkeen wat vanochtend hier is met zware harte, bekommerde harte, verlangende harte, wil ons vanochtend uit die diepte van ons harte medelee betoon. Ek wil ook vanochtend vir Magda Vermaak en julle as familie ook sterkte toewens met die afsterwe van jou broer. Mag die Heere ook vir julle kracht gee, ook in hierdie tyd. Die tyd wat op een manier met Kersfees wat kom, dit ook moeiliker maak. Maar so vir elkeen wat hierdie jaar dalk die eerste Kersfees vier sonder 'n geliefde, en vir elkeen wat hierdie Kersfees vier en nog maar altyd onthou, mag die Heere by julle elkeen wees. Kom ons bid saam. O Hemel Vader, ons bid in adventstyd, dat ons as planeet, mensdom, opnuut op ons knieë sal gaan, en in die afwagting sal leef van die kind wat kom. Here, help ons om as mensdom aandag te gee, stil te staan, en opnuut tot in ons diepste wese te vra, Here, laat U koninkryk kom. Ons bely dat nog nooit voorheen nie het U koninkryk gekom soos in Jesus Christus. Met elke aankondiging van Jesus' geboorte hoor ons hoe die evangelie eenvoudig van die tonge afrol van elkeen wat daar was, dit gesien en beleef het. Here, laat U lig skyn vir ons soos vir die herders. Laat ons oë sien soos Simeon se oë gesien het. O Here, wil U gee dat U vrede oor ons lewens sal neerdaal en dat ons as kerk, as hierdie gemeente, die kerk in die breë, as 'n land en as 'n mensdom, Here, sal stil raak voor die Christuskind. Vader, wil U vir ons vrede gee? Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Ons sing... Thank you.
Hierdie lied is gesang 334 in die liedboek. En dis eintlik daar's 'n nuwe melodie geskryf deur Retief Burger. As jy nie weet wie is Retief Burger nie, praat met jou kinders en kleinkinders wat gospelmusiek luister. En Retief Burger het na my mening 'n ongelooflike mooi melodie geskryf vir hierdie lied. En is baie interessant dat die gesprek in die kerk oor die hele wêreld is 'n gesprek oor vernuwing deur die oue te behou. Dat God is altyd besig met vernuwing. As ons nie groei en vernuwe nie, is ons besig om dood te gaan. En die begrip wat daarvoor gebruik word is ancient future. Is dit nie mooi nie? Ancient future. As jy die skepingsverhaal lees, dan moet jy dit dadelik lees met die nuwe Jerusalem in gedagte. En jy sien dit eintlik soos 'n speelbeeld met mekaar. En so is dit met Kerstyd. As jy lees van die geboorte, dan moet jy ook lees van die sterwe van Jesus. Leonard Sweet interpreteer dit so dat die doeke waarmee Jesus toegedraai is, was doeke wat hulle gebruik het in daardie tyd om die pasgebore lammetjies toe te draai, sodat hulle net voor Paastyd dat hulle nie beserings opdoen nie. En dit is eintlik die dubbele beeld dat in daardie tyd oos van Jerusalem die huis van brood was die landerye gewees waar hulle koring en haver en mout vervaardig het. En hierdie kant van Jerusalem aan die weste kant was die plek waar hulle die lammers mee geboer het. Die lammers wat gereed gemaak is vir die paasoffers. En interessant genoeg op 'n Vrydagmiddag 3:00 nadat die paaslammers ingejaag is by die poorte. 3:00 die middag is die paaslammers geslag. 3:00 die middag is die tyd wat Jesus gesterf het. En daardie selfde doeke waarmee die lammers toegedraai is, was ook dieselfde tipe van doeke waarmee babietjies toegedraai is. En dis dieselfde doeke waarmee as iemand gesterf het, hulle ook daardie persoon toegedraai het. En jy sien eintlik hierdie speelbeeld van lewe, sterwe, maar ook weer die hoop wat daarin opgesluit lê. Ek wil vanmôre by hierdie tema aansluit as ons nadink oor hierdie tyd van die kerklike jaar. Ons is baie maklik geneig daartoe om sentimenteel en romanties te raak oor Kerstyd. En natuurlik is daar iets goeds daarin. Ek dink is goed om sentimenteel te raak en eintlik romanties te raak of op 'n manier jy weet net jou te suiwer van alles wat in die wêreld gebeur. Maar wanneer mense dit doen, doen jy dit wel wetend dat daar met hierdie tyd van Kersfees, met al die mooi beelde, 'n wrede realiteit daaragter lê. Matteus vertel vir ons dat waar ons oor die babietjie se geboorte, het daar 'n klomp kinders gesterf wat Herodes laat vermoor het. En dat mens diep nadink oor die vrede wat kom, maar Herodes regeer nog. En juist binne daardie beeld is dit nodig dat ons met Kerstyd diep nadink oor die vreugdes van die lewe, maar ook die hartseer wat daarmee so gepaard gaan. Ek lees byvoorbeeld in die week dat daar 'n hengse klomp mense ontsteld is, kykers van 7000ste laan. En lyf my mense was baie lief vir 7000ste laan toe alles net in Hillside mooi gegaan het. En almal, ek sien party kyk my so aan, die 7de laan wat julle almal gekyk het op 'n stadium in julle lewe, al herken jy dit nie. Maar al het jy dit nou baie lank terug gekyk, die prinsip bly maar dieselfde. Maar wat nou gebeur, lyk vir my as ek dit in die koerante reg lees, is dat 7de laan se skrywers het skielik net 'n klomp goed ingeskryf soos 'n vliegtuig wat val en daar's 'n sekte wat skielik optree en daar's gangsters en dis meer. Ek kyk dit nie, maar as ek reg verstaan is dit wat gebeur. En mense is verskriklik ontstel daaroor want hulle het meer gehou van soort van die onskuldige Hilda en die Hillside waar binne hulle bly. Ek dink daar's 'n waarheid daarin ook vir ons lewens. Ek dink te midde van al die slegte nie soek jy 'n plekkie waarheen jy kan gaan waar jy net sê genade, kan ek net 'n bietjie rus en vrede vir my siel ervaar. Ons almal het dit nodig. 7000ste laan is nou nie die plek daarvoor nie. As gelowiges is daar geloofsgebruike in ons lewens waarop ons fokus. Luister net na hierdie woorde.
As ons vir 'n oomblik so luister na die meneertone van die lewe. Jesus, wat my liefhet, Heer, laat my veilig by U skuil. Kyk, die waters, wind en weer, dreig en ruk en trek my neer. Help my, Heiland, ag ek vrees, oor die woeste winde huil. U beskerm my swakke vlees, laat my lewe vrede wees. Laat my lewe vrede wees. Liedboek 578, geskryf deur die bekende Charles Wesley in 1740, vertaal in 1978 deur Isaac de Villiers. Rus, my siel, jou God is koning. Rus, my siel, jou God is koning. Liedboek 580. In Engels is daar 'n lied, Be still my soul, the Lord is by my side. Een van my gunsteling liedere in die liedboek, geskryf deur Henry Lyte op sy sterfbed in 1846. Bly by my, Heer, terwyl die skemer daal, laat steeds U lig my lewenspad bestraal. Psalm 130 deur Tosius so beruim, uit dieptes gans verlore van redding ver vandaan, waar hoop se laaste spore in wanhoop my vergaan. Uit diep van donker nagte roep ek, o Here, hoor, en laat my jammerklagte tog opklim in U oor. Een van my vriende merk onlangs op, wat baie ander kerke se eredienste bywoon, en hy sê opmerklik dat as jy eredienste gaan bywoon, en veral nuwe generasie kerke met 'n groot klem op lofprysing en praise and worship, dat daar selde plek is vir lydensliedere. Jy sal feitlik nooit 'n lydenslied hoor in daardie kerke nie. En ek weet, in gesprekke sal iemand partykeer na die kerk vir my sê, Tine, dit was al my bietjie trekkerige lied, dit was al baie stadig vanmôre. En partykeer kom sit ek in die kerk en ons sing so 'n lied en dink ek, ek is net nie daar nie. Ek is net nie op daardie plek vanoggend nie. Ek is hier met 'n vrolike hart. Maar weet jy, in daardie oomblikke wat ons daardie lydenslied sing, mag dit die ou wees wat langs my is, wat nodig het, dat hulle emosies verwoord word op 'n manier wat jy self nie nou in gebed kan nie. Dat daardie woorde as ware jou emosies saam met dit vat. En daarom, ook in die oggende wat jy dalk nie daar is nie, sing ons 'n lydenslied in meelewing met die een wat langs my sit, wat dalk juist daardeur gaan. Met elkeen wat vanoggend hier sit, wat daardeur gaan, sing 'n mens 'n lydenslied saam. Al is ek nie daar in myself nie, is ek daar saam met jou, saam met ons medegelowiges. Dis die uitgangspunt wat in ons hoort te wees. Ons moet lydensliedere sing. En lydensliedere, interessant genoeg, neem 7 weke in die liturgiese jaar in, terwyl adventstyd net 4 weke inneem met Kersfees. Terloops, 2/3 van die evangelie spandeer tyd aan die lydensverhaal van Jesus. En baie kommentators merk op dat Jesus, die verhaal van die evangelies is eintlik 'n lang lydensverhaal met 'n kort inleiding. Ons sou nie Kersfees vier as daar nie lyding in 'n kruis en 'n opstanding was nie. Voor in die liedboek van die kerk is dit baie interessant as jy kyk na die indeling daarvan. Ek weet dit is nou klein geskryf. Maar as jy daai inleiding 'n bietjie gaan lees, dan gaan jy sien daar is verskillende onderafdelings. Dis in breedweg ingedeel eers in die Psalms 150, dan die erediens, dan die liturgiese jaar en dan die erediens van die lewe. Onder erediens van die lewe vind ons dan rubrieke soos skepping en onderhouding, geloof en vertroue, liefde, dankbaarheid en diens. Maar ons vind ook die rubrieke lyding en nood en sterwe en begrafnis voordat dit dan die laaste liedere is, hoop en volleinding.
Ek dink is baie jammer dat die dataprojekter maak dat baie mense vandag nie 'n liedboek in die hand het in die huise nie. Ek wil vanoggend opnuut vir elkeen van julle wat nie 'n liedboek het nie aanmoedig en sê gaan koop 'n liedboek. Ek sal baie keer as ek hospitaalbesoek gaan doen, veral as ek met mense 'n lang pad stap, sal ek baie graag uit die liedboek uitlees. Dink byvoorbeeld aan mense wat deur 'n moeilike tyd gaan. As jy hierdie woorde vir jouself bly herhaal, ek het toe wilde storms gewoed het, diep onder vaste rots gevind. Die woord wat my van ramp behoed het, God is my vader, ek sy kind. My anker is daar vastgemaak, wat sal dit dan loslaat raak? Die van julle wat liedboeke reeds het, slaan dit oop en lees so deur die liturgiese jaar, Adventstyd en dies meer, lees dit gerus saam. Die liedere waarmee ons dan die meeste bekend is, is dalk nie die lijdensliedere nie, maar die kersliedere. Dis liedere wat oor die algemeen aan ons regtig baie bekend is. Ek meen, o die goeie tyding, o die blye tyding, kom alle getrouwes, help my, kom alle getrouwes, vrolik en vol vreugde. Help my, stille nag, heilige nag, lang verwag. Kom kinders besing met 'n vrolike stem, die heiland is gebore, al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. En welkom o stille nag van vrede. Dis liedere waarvan die meeste van hierdie liedere kan ons uit ons koppe uit saam sing. Wat is die rede dat ons die lijdensliedere dalk minder sing? Ek wil vanoggend enkele teksgedeeltes uit die evangelie volgens Lukas wil ek lees. En uiteindelik hierdie twee temas sien saamkom van kersttyd en lijdenstyd en hoe dit daar die eerste gelowiges se lewens geraak het. Hoor net hoe kersttyd eintlik mense aanspreek in hulle diepste lyding en nood. Kom ons sing nou, kom ons lees nou saam uit Lukas, en ons lees dan uit Lukas hoofstuk 1, hoofstuk 2, hoofstuk 10, hoofstuk 19 en hoofstuk 24. Maar enkele verse daarvan. Enkele verse daarvan. Die evangelie begin met die aankondiging van vrede. Johannes die doper se pa, Sagaria, staan daar is met die Heilige Gees vervul, en uiteindelik sien ons, dat daar hoor hy die boodskap, dat Johannes, Jesus, een voorloper sal wees, om vrede aan te kondig. Soos die morgenson sal hy opgaan, en hy die hoogte op ons afstraal, om lig te bring aan die wat in duisternis, en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappe te rig op die pad van vrede. Ek moet sê, as een mens nie die inleiding so hoor van die leiding wat daar is nie, dan lees een mens eintlik daar die woorde mis, duisternis en skaduwee van die dood. Kersttyd bring juis hoop in 'n tyd van duisternis en skaduwee van die dood. Die evangelie kom nie maar net abstrakt of sommer net in die algemeen na ons toe nie. Dit kom op 'n baie, baie besondere manier. Onthou nou, Sagaria en Elisabeth was kinderloos gewees. En as die verhaal van Abraham en Sara enigszins van ons aanduiding is van daardie tyd, is mense wat kinderloos was, dikwels daardeur gespot. In daardie tyd is baie keer geglo, mense is kinderloos omdat hulle gesondig het, omdat die Here dit van hulle weerhou, want daar is een of ander iets, een of ander skaduwee in hulle lewens, en daarom kan hulle nie kinders kry nie. Terloops, dit was altyd die vrou se skuld. Mans wat was nooit onvrugbaar, het was altyd die vrouens wat onvrugbaar was. Ek dink op 'n diep emosionele vlak het mense baie keer die vraag gevra, maar wat is fout? Hoe kom gebeur dit met my? As jy al ooit met mense op pad gestap het wat kinderloos bly, wat sukkel om swanger te raak, dan hoor jy daar die worsteling. Wat is fout met my? Wat het ek gedoen, dat dit met juist met my moet gebeur?
En wanneer die mense deur daai tyd gaan, is dit skielik net asof die wêreld vol babas is. Waar jy kyk, is daar net baba kleertjies en mense wat stootwaantjies rondstoot en swanger mamas. Jy sien dit net oral om jou. Dit is so ongelooflike pynlike situasie. Maar dan kom hier die boodskap na hierdie twee mense toe. En die boodskap van die Here is, sê, julle gaan 'n kind kry, maar julle gaan 'n kind kry nie vir julle nie. Julle gaan 'n kind kry vir die wêreld. Want hy gaan in dieselfde gees en krag as Elia gaan hy uitgaan. Hy gaan die pad gereed maak vir die Here. Iets wat baie min beklemtoning in ons verstaan van die evangelie het, is hoe belangrik Johannes die Doper was in die bediening van Jesus. Gelees het maar weer in die evangelies. Hierdie boodskap van dat daar lig kom in die duisternis en in die skaduw van die dood en dat daar 'n boodskap van vrede kom. Luister na die klem, die vrede wat kom terwyl Herodes nog regeer. Hierna lees ons net in die volgende hoofstuk in Lukas 2 vers 14, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Wie was die herders? Wie was herders in daardie tyd? Uit kerstkaartjies het ons ook hierdie eintlik hierdie romantiese beeld en uit Psalm 23 die Here is my herder. Maar ons lees uit die geskrifte van daardie tyd, as hulle die herders beskryf, dan was herders die laagste van ouens in die samelewing. Hulle het saam met die kleinvee gebly, hulle het na bok geruik. Mense beskryf dit in daai tyd, hulle het gestink. Hulle het versleete klere gedra. Hulle was die armstes van die armes van daardie tyd. En wie kies die Here om heel eers hierdie boodskap aan te bring? Kies die herders. Wat beteken dit? Ek onthou toe ons die nuus gekry het toe ons swanger was met Kara. Wie was die heel eerste mense met wie ons het gedeel het? En wie was die eerste mense met wie jy gedeel het toe jy die tyd kinders gehad het? Jy het vir wie eerste vertel? Vir die oupas en oumas. Want hulle is die mense wat jy geweet het, hierdie nuus die grootste impak op gaan hê. Hulle gaan die heel blyste wees. Nie waar nie? Is daar iets hierin, dat die Here aan die herders dit eerste deel, omdat hulle die blyste hiervoor sal wees, dat dit die grootste impak op hulle lewe sal maak. Hulle sal hierdie nuus die kosbaarste vind. Terloops, ons kry 'n leidraad in Lukas 2 vers 24. As Jesus na die tempel toe gebring word, na die reinigingstyd, dan word hy na die tempel toe gebring en daar word hy dan gegee, die oudste seun, is altyd so mee gedoen, hulle gee hom dan sy lewe aan die Here en wys sy lewe aan die Here toe. En dan staan daar dat hulle twee tortelduwe gebring het as 'n offer. Maar ons lees in Levitikus 12 vers 8, lees ons dat die eintlike offer wat jy moet bring is 'n lam. Maar diegene wat nie 'n lam kan bekostig nie, kan twee tortelduwe offer. Wat sê dit vir ons van die omstandighede waarin Jesus leef? Kenners van die Nuwe Testament sê, ons moet hierdie teks lees teen die politieke agtergrond van daai tyd en die sosiale agtergrond en die ekonomiese agtergrond. Onthou nou, lees die verhaal nou in 'n langer opsig. God gee die land Kanaan sodat elkeen onder sy eie wingerd kan sit. En elkeen 'n lewe kan hê in hierdie beloofde land. Maar uiteindelik gebeur dit so dat almal in daai tyd met magsvergrype uiteindelik die grond wegneem van die mense wat 'n lewe kan hê. En uiteindelik beteken hierdie teks dat Jesus se ouers, daai familie het hulle grond verloor. Onthou hulle van die hersteljaar, elke 7 jaar was daar hersteljaar, dat diegene uit skuldheid kon kom, dat hulle nie die grond verloor nie. Eerens het die maghebbers net al meer en meer grond gevat, het Jesus en sy familie sit uiteindelik dan grondloos en leef hulle in wat ons dan moet sê, in armoede.
Denk aan die boodskap van vrede. Vervolgens lees ons in Lukas 2 vers 29 tot 32. Hier is die woorden van Simeon, wat uitgesien het na die komst van die verlosser. Ons lees ook dat die Heilige Gees op hom was. Here, laat die dienaar nou in vrede gaan volgens die woord, omdat my oe die verlossing gesien het, wat die gereed gemaakt het voor die oe van al die volke, een licht tot verlichting van die nasies en tot eer van die volk Israël. Hier vind hier die boodskap, die ou man Simeon, gaan naar die tempel toe. Ons weet niet veel van hom af nie, ons weet net, hy het in afwachting geleef. Een ou man wat met afwachting leef, dat sy oe die verlossing sal sien. Maar terwijl sy oe die verlossing sien, gebruik hy die woorde, ek sien nie net die verlossing vir my nie, maar die verlossing vir al die volke van die aarde. Luister mooi daarna. Verlossing wat u gereed gemaakt het voor die oe van al die volke. Klink al baie na die belofte aan Abraham, dat hier een vervullingselement is, dat al die volke van die aarde geseën sal wees. Dan interessant, as Jesus die disciples uitstuur, dit lees ons in Lukas 10, wat is die boodskap wat hulle mee uitgaan? Bedenk nou mooi, ons is disciples en die Here stuur ons uit, en wat is die boodskap wat ons bring? As jy nou mooi denk aan, hoe som jy die evangelie op, wat gaan jy sê vir mense wat sê, oorie, ek weet niks van die evangelie nie, leer my daarvan. Luister, hoe sê Lukas, het Jesus vir hulle die opdracht gegee? As jylle in een huis kom, moet jylle eerste woorde wees, vrede vir hierdie huis. En wat daarop volg? Vrede vir hierdie huis. Is dit nie een ongelooflike krachtige boodskap nie? Jy kan partykeer so baie woorde gebruik en al minder sê, vrede vir hierdie huis is die opsomming van die totale evangelieboodskap. Ons lees vervolgens in Lukas 19 vers 36 tot 38 met die intog van Jerusalem. Kom ons kyk of jy een verskil kan sien in die woorde hier en toe die engele aan die herders verskyn het. Terwyl hy aanry, dis dan nou Jesus, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Toe hy na by die stad kom, teen die afdraand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. Is daar een verskil tussen dit wat hulle hier sing en wat die engele aan die herders bekend maak? Die engele kom en sê vir die herders, vrede op aarde. Die juigende skare sing, vrede in die hemel. Hoekom is daar een verskil? Daar is twee moontlikhede. Die eerste een is, dit kan een positieve strekking hê, namelijk dat ons moet verstaan dat met Jesus' intog, sê Jesus, die skare het eintlik verstaan dat hierdie gaan oor baie meer as net 'n vrede hier. Dis inderdaad Godse vrede wat in die hemel is, wat nou op aarde deurbreek, en dat hulle iets daarvan verstaan. Met ander woorde, dis eintlik 'n verdere uitbreiding van die lofsang wat reeds begin het in Lukas 2. Maar dit kan ook anders verstaan word, dit kan ook eintlik 'n negatiewe strekking hê. Namelijk dat mense God verkeerd verstaan. Dat hulle nie verstaan dat Jesus wat die vrede bring, implikasies het vir hoe ons hier leef nie. Met al hulle sing, oh, dat is vrede in die hemel, maar genigtig, ons gaan dit nie hier reg kry nie. Jy is nie vrede in Jerusalem nie. Ons wacht vir die hemel een dag, maar ons gaan nie nou vrede bewerkstellig hier nie. Wat een is die regte interpretatie? Ons weet nie. Ek dink toch as een leidraad deur Lukas, Matteus sê vir ons met die intog in Jerusalem met mense wat in die pad gegooi? Palmtakke. Wat sê Lukas, wat word in die pad gegooi? Klere. Die verduideliking daarvan is dat Lukas
Die connotatie wat met palmtakken gepaard gaan. Namelijk, hier is die koning en hy gaan nou hierdie intog in Jerusalem hê as die koning wat eintlik al die konnotasies het van aardse konings, waar hy wegneem en die kledingstukke, waar eintlik mense op hom sê, hier is iets wat van jou af moet kom. Hier is iets wat met jou moet gebeur, as jy die vrede wil verstaan waarvan God hier praat. Is het niet ongelooflijk waar, dat ons eindelijk al twee hierdie konnotaties moet behou nie? Ja, natuurlijk is het Godse vrede uit die hemel. Maar hier is daarom een appel op ons levens en vraag, hoe leef ek en jy die vrede van God uit? Kom ons begin die vraag vraag, hoe anders zal ons land lyk als ons hier die vrede uitleef? Hoe anders zal my leven lyk? My huisgesin lyk as ek hier die vrede ten diepste uitleef in my lewe. Is daar een verskil met hoe ek nou leef en hoe dit sal lyk as ek Godse vrede volledig in my lewe uitleef? Uiteindelik sluit Lukas sy verhaal af. Ja, die geboorte van Jesus begin met die aankondiging van vrede. En as Jesus sy laaste verskyning aan die disippels maak, wat lees ons dan? Ons lees die woorde. Terwyl hy nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê, vrede vir julle. Terwyl hulle nog staan met mekaar en praat oor al hierdie dinge wat gebeur het, staan Jesus met eens self tussen hulle en sê, vrede vir julle. Lukas se hele verhaal begin met vrede en eindig met die boodskap van vrede. Eugene Stirner het hierdie boodskap opgesom met hierdie woorde. Kersfees is die dag wat God by die hemeltrappe afgestap het met 'n baba in sy arms. Kersfees is die dag wat God by die hemeltrappe afgestap het met 'n baba in sy arms. Luister na hierdie interpretasie van Lawrence Houseman. Lig kyk af en sien duisternis. Daarna toe sal ek gaan, sê lig. Vrede kyk af en sien oorlog. Daarna toe sal ek gaan, sê vrede. Liefde kyk af en sien haat, daarna toe sal ek gaan, sê liefde. So het lig gekom en geskyn. So het vrede gekom en rus gegee. So het liefde gekom en lewe gebring. En die woord het mens geword en onder ons kom woon. Wat beteken dit vir my en jou, broer en suster, dat ons hierdie kersttyd juist die tyd kan vier waar God die hemeltrappe afstap met 'n baba in sy arms en hierdie baba kom neersit terwyl Herodes regeer. As jy die evangelie verhaal lees, dan identifiseer jy jou met mense in die verhaal, nie waar nie. En as jy die disippels se verhaal lees, dan identifiseer jy jouself met die disippels ook, nie waar nie. Ek is verskriklik lief vir Paulus se briewe en sonder dat ek mooi daaroor nadink, assosieer ek myself dalk met Paulus. Met Paulus se ja, net sy onverskrokkenheid en eintlik net hoe hy net aangegaan het, maak nie saak hoeveel terugslag hy beleef het nie. Hoe hy eintlik, ja, te midde van die onverskrokkenheid kon wag vir God se teken in sy lewe en God se krag om vorentoe te gaan. Maar as ek mooi daaroor nadink, dan is ek Jakobus of Johannes. Ek dink nie so in my geaardheid nie, maar as ek my kan kry, dan dink ek soos Jakobus en Johannes, die seuns van donder. As ek die koerantberigte lees en ek lees van hierdie aardse goed, dan is my reaksie, Here, bring die swaal in vuur.
Bring die weerligstraal en vernietig net hierdie verskriklike mense. Ek het die skaam om het te sê, maar dis baie keer hoe ek daar oor dink. Die vrede wat Christus bring, beteken dat Lukas eintlik die konnotasie van die palmtakke en die onmiddellike heerskappy wat mense nou wil hê, dat ek op my stoep gaan sit en net die vrede ervaar wat nou oorspoel, moet inruil op 'n lewe wat sê, die vrede wat in my lewe deurbreek met die vergifnis van sonde, dat God my uit my duisternis wegruk na die lig toe, dat ek 'n lewensbestemming gekry het om hierdie vrede uit te leef in my hele lewe. As die vrede wat jou onverdiend gered het, nie jou nog heel dikwels ontstel met wat het van jou vra in terme van vergifnis en liefde vir die vijand, en om te midde van die tekens wat so lyk en denk, waar is die heerskappy van God? As het jou nie seer maak en jy sê, maar wacht 'n bietjie, as God dan met 'n baba in sy arms afstap na die aarde toe en Herodes regeer en babas word vermoor en al die goed gebeur nog nie, as ek dit nie so verstaan nie, beteken dit dat ek ongeduldig gaan raak en die krag en die vrede van God gaan miskyk. Wat ek dus vra is, as jy jou koerant vat nou weer morgenoggend, of netwerk 24 so op jou foon skrol, soos so deur die dag waarin jy nou verslaaf geraak het, dan vra ek jou om die volgende te doen. Vat jou Bybel, dan lees jou Bybel, en jy lees die koerantberig, en sê, wacht 'n bietjie, waar breek God se vrede deur? Jesus het gekom, en Herodes het nog steeds regeer. Hoekom raak ons so bitter, en so gauw moedeloos? Hoekom raak ons so angstig, as dinge nie te vinnig gebeur nie? Mense, ons moet die wees, wat die hardste, bly glo, bly hoop, en op die diepste moontlike manier vrede bly bring. Ek kom maar net achter, net soos Jakobus en Johannes, het ek weer nodig om mooi te luister. Ek het nodig om my palmtak neer te gooi en aandag te gee aan die kind wat kom. Ek het nodig om te besef dat het iets van my vra om hierdie vrede wat ek onverdiend ontvang het, te gaan uitleef in my lewe. As jy bereid om jou kledingstukke uit te trek, en op die pad voor Jesus neer te gooi, gee aandag aan die kind wat kom. Amen. Hemelvader, ons erken vanoggend dat ons te gauw palmtakke wil rondswaai, dat ons te gauw sing vrede in die hemel, en dat ons vanoggend ons woorde wil tel. Vergewe, Here, waar en wanneer, in hoe mate elkeen van ons nie aandag gee aan die kind wat kom nie. Vergewe ons, Here, as ons ontrou is aan U. Help ons om opnuut, waar ons ook al in ons lewens leef, die boodskap te kan hoor van die kind wat kom. Here, maak ons meer diensbaar deur die Gees. Laat ons oë sien wat Simeon gesien het. Laat ons, net soos die herders, in ons eie omstandighede, opnuut besef, dat U ons uitgekies het om vir ons hierdie boodskap te bring. Here, ons wil vanoggend bely, ons wil hierdie boodskap opnuut weer hoor, omdat dit ons die diepste raak. En Here, help ons om in hierdie kersgety meer geduldig en tegelijk ook meer onverskrokke te bly glo in hierdie vrede. Here, maak ons oë oop
vir hierdie tyd waarin u met die hemeltrappe afgestap kom, met een baba in u arms. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Kom, ons sing dan nou juist hier die bekende lied. Welkom, o stille nacht van vrede. Kom, ons sing dit staande. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons trouwe hemelse Vader, en die nabijheid van die Heilige Gees, sal met ons elkeen wees en bly.